Het jy self al ooit die vraag gevra, wie is Jesus vir jou? En daarmee soek ons nou nie 'n groot teologiese antwoord of as ek die woorde kan gebruik, 'n baie spiritual antwoord nie, maar net in die doodeenvoudigheid van ons lewe. Wie is Jesus vir jou? So rukkie gelede sit ek met iemand en gesels oor gebed en hy daag my uit om vir 'n week lank net 5 woorde te bid. En hierdie woorde is: Jesus is vir my alles. En terwyl ek hierdie oefening deurgaan, dink ek byvoorbeeld, maar dis so 'n kort stukkie en dis so vinnig, en ek dink byvoorbeeld aan my familie vir wie ek wil bid, en dan word ek net weer herinner, maar my familie is deel van alles. Dan dink ek aan my werksomstandighede en dan besef ek, maar my werk is alles, is deel van die alles. En so word ek in my lewe uitgedaag net oor om te besef dat maak nie saak wat nie, binne in alles, Jesus is vir my alles.